Dis WWP Thunderstrike hier so. Ons praat met Venus. Venus, Scarlett was vir lank jou grootste uitdaging toe jy kampioen was. Maar jy het nooit in die kruid ontmoet nie. Nou beklei hulle, daar's niks titel op die lyn nie. Skrik sy jou af? Sy het nog nie eens in my nek geblaas nie. En niks skrik my af nie. Baie mense sê, sy is nie net 'n beter stoeier as jy nie, maar ook 'n groter verleidster. Hoe voel jy daaroor? Niemand is beter as ek nie.